Goeienaand en baie welkom by Boekevat het 8. Hierdie week is ons in ons reeks 5 spykers by die 4de week. En ons gesels vanavond bietjie oor vooroordele, die kruisiging daarvan. Nou daar is die baie bekende verhaal van Samuel, wat een van Isaïe se seuns in Saul se plek as koning moes gaan salf. En toe Samuel vir Eliab, die oudste seun van Isaïe sien, het onmiddellik gedink dat hierdie die opvolger van Saul gaan wees. Dis een wat hy moet salf, want hy was uiterlik mooi, hy was sterk, hy was aantreklik, hy was 'n soldaat in Saul se weermag. Maar kom ons kyk wat gebeur hier in 1 Samuel 16 vers 7. Maar die Here sê vir Samuel, moenie volgens voorkoms of grootte of liggaamsbou oordeel nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here neem nie besluite soos mense nie. Mense oordeel volgens die uiterlike voorkoms, maar die Here kyk na die binnekant. En hierdie verhaal het my al so laat dink aan my eie foute. Ek wat so dikwels mense oordeel op grond van hulle uiterlike. Ek het al die baie bekende verhaal vertel van die man wat kom slaapplek soek het by die kantoor en ons het hom toe in ons huis geneem vir 'n paar dae. En op sy skouer het hy so groot haai tattoo gehad, want hy die oggend kon ontbyt neem, het hy so kort hempie aangehad en hierdie die haai was so op sy skouer. En omdat ek weet, ek het bepaalde vooroordele soms oor 'n tattoo, vra ek toe vir hom, maar vertel my, hoekom 'n haai op jou skouer? Toe vertel hy sy story, hoe sy pa in die spesiale magte was, sy ma's vroeg oorlede, sy pa het selfmoord gepleeg, en nou klein sienkie is sy oupa toe, en sy oupa het hom groot gemaak. En toe hy 12 is, het sy oupa hom see toe gevat. En die eerste vis wat hy gevang het, was 'n haai. Dit was so besonder, so spesiale dag in sy lewe, dat hy besluit het om 'n haai op sy skouer te tatoeëer. En toe hy die story vertel, toe besef ek maar net weer eens, hoe dikwels ons mense oordeel op grond van dit wat ons in hulle uiterlike sien. Dan weet ek, God kyk anders na my. God kyk na my hart. Mag hy vir jou en my help om nie mense op grond van hulle uiterlike te beoordeel nie. Kom ons bid saam. Here, gee dat ons met u oë na ander mense sal kyk. Dat ons nie met wêreldse oë mense op uiterlike maniere sal oordeel nie, maar dat ons harte sal raak sien. Help ons asseblief daarmee. Help ons om ons vooroordele te kruisig. Amen. Ek wil jou uitnooi op die komment gedeelte, gesels om ons saam oor dit wat jy vanaand gehoor het. En op die skerm gaan daar nou ook 2 gebedsversoeke verskyn, wat ons jou wil uitnooi om vanaand voor saam te bid. Mooi aand vir jou.